Proteas vir die dag op 248/8 afgesluit. En dit, in 'n netedop, is die jongste nuus. Verbeel jou die nuus volg jou, soos jou eie persoonlike klein Rian. Warm vandag. Selfs wanneer jy soms iets mis, bly sy oor altyd op die bal. Kunsmis is halfprys. Koop alles. Koop alles! Hy bring die wêreld na jou voordeur. En net R99 per maand. Jou vriend, jou venoot, jou staatmaker. 'N betroubare nuusbron vir ieder en elk. Vermy die N1. Al die nuus, altyd byderhand. Netwerk24.com